nê. So vandag is 'n geleentheid vir julle om saad te ontvang. Maak julle harte oop, gee my 'n geleentheid om dalk so 'n bietjie aan julle denke te werk. Ons weet dat die vernuwing van denke is baie belangrik om vir ons, vir God te verstaan. Ons gaan bietjie ingaan oor die natuurlike dimensie, ons gaan bietjie oor dimensies praat, en dan gaan ons na vandag, gaan ons nie meer twyfel oor hoekom jy hier is nie, en waaruit jy bestaan nie. Reg? Is julle reg vir dit? OK. Die tema van vandag is, wat het skeef geloop in Eden? Julle het almal julle handboekies hierso, nê? Hy lyk so. OK, daar's die eerste belangrike ding wat ons moet verstaan. Ons het te maak met twee dimensies, waarvan die een dimensie die natuurlike dimensie is. Ons as mense bevind ons binne in die natuurlike dimensie. God is gees, reg? Julle ken die skrif, God is gees en die wat hom aanbid moet hom in gees en in waarheid aanbid, reg? So uit die staanspoor van vanmiddag se lesing moet ons verstaan dat ons het met twee verskillende dimensies te maak. Reg? As ek iets sê en as ek bedien, dan doen ek dit met bevestiging uit die skrif uit. Ek keer myself om enigiets te sê as ek dit nie uit die woord uit kan bevestig nie. En so ons gaan nou vandag 'n paar keer deur die Bybel blaai, want soos wat ek aangaan, gaan ons na die skrif toe sodat ek dit kan bevestig. Dit is so belangrik dat jy dit self moet lees, sodat dit regtig 'n impak in jou gees kan maak. OK, so gaan vir my na Johannes 4 vers 24 toe. Goed, Johannes 4 vers 24. God is gees en die wat hom aanbid, moet in gees en in waarheid aanbid. Gaan vir my na Genesis 1 vers 26 toe. Ons gaan sommer vandag deur die hele Bybel werk. Is dit reg met julle? OK. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls wat in die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. Die belangrike gedeelte daarso is, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. Ons het nou net in Johannes 4 vers 24 gelees, God is gees, reg? Hier praat die drie eenheid met mekaar en sê vir mekaar, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. So, hoe werk dit nou? As God gees is, ons is natuurlik, ons leef in hierdie aarde, God is gees. As God gesê het, maak mense na ons beeld en gelykenis, beteken dit daar moet 'n geeskomponent wees, reg? OK, nou kom ons gaan gou vir na 1 Tessalonisense 5 vers 23. En mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees, siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. So die mens bestaan uit wat? Uit drie gedeeltes. Gees, siel en liggaam. Reg? Nou, ons tema was gewees, wat het verkeerd geloop in Eden? Die mens, soos Adam was geskape na God se beeld
na sy gelykenis. Nou, hoe is dit dat daar 'n ding moes gewees het soos Christus wat gebore word en gekruisig word en moes sterf? As God dan vir Adam gemaak het, gees, siel en liggaam, volkome na sy beeld en gelykenis. Dit was die val, nee. Dit was die keuse wat gemaak was. Want Adam, voordat hy die keuse gemaak het, maak God al die diere. En God sê vir Adam, kom ons gee vir hulle name. Adam, jy sê wat die dier se naam moet wees. Adam sê vir God, daar's 'n leeu. Adam gee die naam leeu. God sê nie, nee, dit moet 'n olifant wees nie. Nee? So God en Adam is op dieselfde frekwensie van hulle gedagtes. Beeld en gelykenis. God en Adam is presies dieselfde. Hulle dink dieselfde, hulle sien dieselfde. Jy kan amper sê Adam was medeskepper saam met God toe hy vir die diere name gegee het. Hoekom sê ek dit? As ek sê leeu, waaraan dink jy? Jy dink aan 'n dier wat hy's koning van die diere, nê? Daar's karakter in daai woord leeu. As ek vir jou sê olifant, dan dink jy aan groot, reg? Daar's karakter binne in daai olifant se naam. Net soos met God se name, Jehovah Jireh, nê? Daar's karakter binne in, ons weet dat God se name het beteken karakter, dit sê iets. So Adam op daai stadium voor die keuse is op dieselfde vlak as God in terme van hoe hy dink, hoe hy sien, hoe hy voel. Reg. Kom ons kry bevestiging oor waar kom dit dat Adam was gees, siel en liggaam. Gaan vir my na Genesis weer. Genesis 2. Genesis 2 vers 7. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. So daar stof, met ander woorde liggaam, en dan is daar asem van God wat die mens se lewende siel maak. Nou ongelukkig met die vertaling, ek werk uit die 33 vertaling uit. Ek het ondervind dat naas die King James, die oorspronklike King James, is dit die mees akkurate vertaling vanuit die Hebreëus en vanuit die Grieks uit. So, maar in die geval in die 33 vertaling, as jy gaan kyk na die oorspronklike Hebreëus, dan sal jy sien die woord vir asem of die asem van die lewe wat daar gebruik is Nigmat Shahim. En dit is meervoud. Dis nie enkelvoudig nie. So wat daar eintlik moes gestaan het, was asems van die lewe of asem van die lewens. Twee komponente, gees en siel. Nou met ander woorde, daar is ons drie komponente van hoe Adam gelyk het voor hy die keuse gemaak het. Nee, ek bedoel, die val het mos nog gekom bietjie later. So Adam is volkome mens, gees, siel en liggaam. In 'n posisie waarin hy kan heers oor dit wat God geskep het. God werk van die gees na die siel, na die liggaam toe. Dit wat in beheer van die siel is in beheer van die liggaam. Die liggaam is neutraal. Instruksies, as jy enige iets wat jy doen liggaamlik, voor ek hierdie botteltjie water vat, sê my brein vir my, vat die water. Voor ek 'n slukkie water vat, sê my brein vir my, ek is dors.
Die liggaam reageer net op instruksies van die siel af. Dit wat in beheer is van die siel, is in beheer van die liggaam. God werk van gees af. Die gees is in beheer van, Adam se gees is in beheer van sy siel, is in beheer van sy liggaam. Dis ons by nog, nê? OK. As ons praat van Adam het 'n lewende siel geword, praat ons nie van 'n mens se liggaam wat asemhaal en 'n hart wat klop en so voorts nie. 'n Lewende siel is 'n siel wat 'n gees het. God is lewe. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Die rede hoekom Adam 'n lewende siel word, is omdat sy gees funksioneer. God is gees, God is lewe. Hy is nie 'n lewende siel omdat hy asemhaal nie. Dis omdat daar geesteenwoordigheid is. Dis ons, julle hoor dit, nê? So lewe word bepaal deur gees. As jy dus nie gees het nie, het jy nie lewe nie. Ek wil dit bevestig. 1 Johannes 5 vers 12. Johannes 5 vers 12. Hy wat die seun het die lewe. Wie die seun van God nie het nie lewe nie. Het julle al, miskien, ek kan nou nie die film se naam onthou nie, maar dit was van 'n ou, wat in 'n tronk was. Hy was ter dood veroordeel in een van die state in Amerika waar dit nog deel is van hulle regstelsel wat jy tot dood veroordeel kan word. En dan het die tronkbewaarders en die ander gevangenes van so ou gepraat as dead man walking. Jy al van daai term gehoor? Nee, dead man walking. Want ek bedoel die ou se tyd is al verby. Ek meen sy teregstelling is maar net sê maar ure of dae wat sy lewe nou sal oorwees. So nou ek wil nou vir julle ietsie sê vandag. Daar is net 2 tipe mense op aarde nou vandag. Mense wat dood is en mense wat lewe. Die wat die seun nie het nie lewe nie. Ons is daar, nee, ons verstaan dit. So vir jou om te funksioneer en as kan ek sê 'n verlengstuk van God te wees in die aarde om te heers, moet jy volkome siel, gees en liggaam wees of gees, siel en liggaam. Anderster kan jy nie as mede-regeerder saam met God op die aarde funksioneer nie. Adam was 'n mede-regeerder saam met God. God is gees. God wou met dit wat hy geskep het, wou hy die mens gehad het om te heers op aarde. Maar vanuit die gees uit. Dit is so belangrik dat 'n mens verstaan wat se rol die gees in jou lewe speel. Ons almal sukkel met die vlees. Ons almal het issues. Miskien nie julle nie, ek weet nie. Maar as ek julle miskien kan herinner aan 'n paar issues, gaan gelees maar wanneer julle by die huis is, Galasiërs 5. Daar's 'n hele paar goedjies daarso wat ons almal mee worstel. Nou, dis daardie komponent binne in jou as mens, die vleeslike komponent, wat veroorsaak dat jy nie suksesvol kan funksioneer volgens God se wil
op aarde nie. En daar's hierdie ongelooflike ding wat gebeur, gelooflike ding, wat gebeur wanneer iemand weergebore word. Die gees word onmiddellik herstel. Die saad van Christus word gesaai in die mens se gees. En ewe skielik na dit, veroorsaak dit dat jy bewus raak van die probleme van die vlees. En God gee vir jou die krag om die oorwinning dan oor die vlees te kry. Elke een van ons hierso wat hier vandag is, het 'n proses nodig waardeur hulle moet gaan om die siel te herstel. Die skrif sê vir ons, die einddoel van ons geloof is die herstel van ons siele. Einddoel. Dit beteken, dit is waar God jou wil kry. Deur jou siel te herstel, as gevolg van geeskapasiteit en geestelike krag wat hy vir jou gee, om oorwinning te kry oor daai goeters waarmee jy sukkel. OK, kom ons gaan aan. Galasiërs 2:20. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Okay. So nou kom ons by die punt waar ons moet probeer verstaan wat het gebeur met Adam en hoekom het dit gebeur. 1 Johannes 4:8 is almal daar. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. 'n Belangrike gedeelte wat ek daar wil noem, God is liefde. Toe God die mens in gedagte het, wil hy hom nie forceer om gehoorsaam te wees nie. Hy wil hê die mens moet kies, moet liefde kies, moet kies om saam met hom in gemeenskap, saam met hom wandel, saam met hom regeer, maar nie uit dwang uit nie. Want liefde, ons weet almal, liefde is 'n keuse. Reg, liefde kan nie forceer word nie. So die enigste manier vir God om die mense keuse te gee, was om die 2 bome beskikbaar te stel vir die mens om van te kies. En ons almal is bewus van die feit dat die een boom was die boom van die lewe. Die boom van die lewe stel voor geestelike voeding. God werk volgens die saadbeginsel. Ons almal weet dat dit is hoe God funksioneer. So, en binne in die vrug weet ons, is daar saad, nee, ons is 'n boeregemeenskap. So die boom van die lewe is voedsel vir die gees om te groei, want 'n saad wat geplant word, kry water en hy groei. Die boom van die kennis van goed en van kwaad, let op, van die kennis van goed en van kwaad. Jou verwysingsraamwerk rondom daai boom is dit gee vir jou kennis en dit maak jou eie God om te sê wat is goed en wat is kwaad. Jy besluit wat is goed en wat is kwaad. Reg? En daai boom het presies dieselfde as die boom van die lewe vrug. En sou jy van daai vrug eet en daai saad ontvang, laat dit die siel groei. Dit is kos vir die siel. / vlees. Reg? So die keuse wat
Adam eintlik daar maak, is, hy gaan either sy gees laat groei, of hy gaan sy siel laat groei. As hy sy gees laat groei, is hy presies waar God hom wou gehad het, om dan te kan regeer vanuit 'n geestelike perspektief uit. As hy sy siel, as hy saad sou vat vir sy siel, kos, voedsel, beteken dit, hy sou vanuit sy siel uit regeer. Dit wat God gevra het, hy moet doen en heers. En nie vanuit sy gees uit nie. Reg, ons is by, nie? Net eers na Genesis, ek wil graag hê, mense moet die goed lees, want dit is belangrik. Genesis 2, vers 9. En die Here God het allerlande bome uit die grond laat uitspruit, begeerlik om te sien en goed om van te eet. Ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van kennis, van goed en kwaad. OK, reg, kom ons gaan aan. Hier kom Satan, hy pitch, ek gaan oor die algemeen net praat van Adam, ek gaan nie ook praat van Eva nie, net om die ding korter te maak, en net vinniger by die punt te kom. So, ons fokus is net, as ek sê Adam, dan praat ek eintlik van die mens. So, hier kom Satan, hy begin met hy skep twyfel. So, hy praat soort van, hy praat met die siel, hy sê, want, in die geval is nou Eva, okay, ons praat nou van die mens, sê dat, as hulle van die boom van kennis en kwaad eet, dan sal hulle nou doodgaan, hulle sal sterf. Nou sê Satan, sekerlik sal julle nie sterf nie. So hy skep hy kry daai gap, net om 'n bietjie twyfel te saai, van, maar God is dan goed, hoekom sal hy het julle nou net gemaak, en hoekom sal jy nou sterf? Okay. So, nou kry hy geleentheid om 'n bietjie verder te praat. Nou sê hy, okay, eintlik wat hierdie boom sal doen, of hierdie vrug, dit sal jou soos God laat wees. So, die keuse wat Adam maak, is om soos God te wees, sonder God. Nee, dis eintlik die keuse wat hy maak. Hy maak 'n keuse om vanuit sy siel te heers en te regeer. Hy maak 'n keuse om 'n God op homself te wees. Hy maak 'n keuse om self te besluit tussen wat goed is en wat kwaad is. Sy perspektief. OK. Maar, daar was 'n gevolg. Kom ons lees dit. Genesis 3:5. Ek kan actually van vers 4 af lees. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. Maar God weet dat as julle daarvan eet, sal julle oë oopgaan, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Right. So Adam soog voor daai wortel wat voor sy neus gegooi word, want op daai stadium wandel hy met God, hy sien wie God is, en die versoeking om soos God te wees is net te groot. En hy maak die keuse, want onthou nou, liefde is 'n keuse, en God het vir Adam die geleentheid gegee om te kies, om liefde te kies. Reg.
Genesis 3:6, ek wil net daai ook bevestig, dat ons kan verstaan, ja, jy sien, Satan. God funksioneer, ons het nou gesê, God funksioneer van die gees na die siel, deur na die liggaam toe. Reg? Dis hoe God wil hê ons moet funksioneer. Dis hoe Adam was voor die keuse. Kyk wat doen Satan. Hy funksioneer van die siel en van die liggaam af. Want, verstaan wat ek probeer sê, Genesis 3:6, kom maar net verder aangaan. Toe sien die vrou dat die boom goed was, sy sien. Dis 'n sintuig van die liggaam. Om van te eet en dat hy 'n lus vir die oë, ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer, ambisie, lus vir die oog, siel. As ons werk met ambisie en ons werk met dinge wat ons wil hê, wat ons sien. Ja, daai pel van my het nou 'n mooi, ek wil nou amper sê 'n sportskar, maar dit gaan nie werk hier nie, 'n mooi Land Cruiser gekoop. En ek sal nou hom graag nou ook so een wil hê. Nee. En hy kan begeer om verstand te verkry, en sy neem van sy vrugte en eet, en gee ook aan haar man by haar. En hy het geëet. Nou kom ons gaan oor na die gevolge toe, want ons moet verstaan wat die val beteken het, om te kan verstaan waarom daar dinge gebeur het tussen die val en waar God jou eintlik wil hê. Ek meen, ek dink daar is nie een van julle wat hierso sit wat kan sê ek stel nie regtig belang in wat my doel is in die lewe nie. Ek dink elkeen van ons sal graag wil weet wat jou doel in die lewe is, né? Dis logies, né? En as 'n mens nie hierdie goed verstaan wat ons vanmiddag behandel nie, dan is dit moeilik om te verstaan wat jou doel is. Right. Kom ons kyk na die gevolge. Genesis 2:16 en 17. En die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Van die dag, as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Nou, het een van julle al gewonder wat dit beteken? Ons weet Adam en Eva het nie gesterf nie. So, hulle liggame het nog gefunksioneer, hulle siel het gefunksioneer, né? So wat bly oor? Gees. So iets moes gebeur het met die mens se gees. En God het gesê sekerlik sterwe. Ek wil amper vir jou, ek wil dit amper so skets. Asems van die lewe wat God inblaas in die mens. Die asemkomponent wat gees voorstel, is amper soos God het sy asem teruggetrek uit die mens uit. Die mens, kan ek so sê, het geestelik dood gegaan. Wat het ons nou gelees? Die wat die seun het, het lewe. Die wat die seun nie het nie lewe nie. So die geestelike komponent onttrek, kan ek amper sê, uit die mensheid. Of hy sterf, of hy raak dormant. Die lewe onttrek uit die mensheid. En die mens is eintlik van Adam af, of na sy keuse, is die mens dead man walking.
En van Adam tot en met Christus, Israeliete in kluis, is dead man walking. Okay. So die geeskomponent en die kapasiteit wat God in gedagte gehad het, hoe die mens moet regeer, dit val weg as gevolg van 'n keuse wat gemaak was. En die mens probeer om te regeer vanuit sy siel uit. En ons almal weet hoe dit gegaan het. As ons kyk dat op 'n stadium met Noag kom die vloed. En na Noag met die vloed is dit Moses en God op die berg van Sinaï. Wat kry hy daar? Moses. Wat kry hy by God daarso? Die wette, nee. Die kliptafels. Maar ons het nou gelees, God is gees. Nou gee hy vir hom 'n klomp voorskrifte en 'n klomp wette vir 'n mens wat siel is. Siel en liggaam. Nou Moses se siel en liggaam, nee. Sy gees is nie opgewek of sy gees is dormant. So wat se wette gee God vir die mens op Sinaï? Geestelike wette. Want God is gees. Maak dit sin? En wat kry die mens nie reg nie? Om dit te onderhou nie. Hoekom nie? Want hy het nie gees nie. Nou kom God en hy sê, okay, bring maar 'n lammetjie of 'n tortelduifie of 'n weet nie wat se diertjies het hulle nog geslag nie. En dan word jou sondes nou maar vergewe. Want die mens het nie die kapasiteit om daai geestelike wette te onderhou nie. Maar as julle dink ek praat nonsens, kom ons gaan lees dit. Romeine 7 vers 14. Romeine 7 vers 14. Want ons weet dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik, verkoop onder die sonde. Reg. 1 Korintiërs 2 vers 14. Maar die natuurlike mens neem die dinge van die gees van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. So, die mens na die val is nie in staat om vanuit sy vlees uit die wette van God te onderhou nie. Dit is onmoontlik. Dink julle God het dit nie geweet nie? Natuurlik het hy dit geweet. Wat is die belangrikheid van die wette wat God gegee het? Om aan die mens te bewys dat jy dit nie kan doen sonder hom nie. Dit wat Adam gedink het hy kan doen, vanuit sy vlees uit, word deur die wette bewys, jy kan dit nie doen nie. Jy het God nodig. Jy het die seun in jou nodig om dit te kan doen. Okay, ek dink ons het dit nou bevestig. Adam, wat het dit nou met my te maak? Het julle al gehoor van Paulus wat gesê het, en almal het gesondig, en dit ontbreek hulle die heerlikheid van God. Die saad van die boom van kennis van goed en kwaad het deur Adam
in die hele mensdom ingegaan. Onthou, God werk volgens die saadbeginsel. Boeregemeenskap. 'n Mielieplant dra nie koringare nie. En 'n koringplant dra nie mieliekoppe nie. Soort produseer soort. Die mens produseer mens, die dier produseer dier. Vanaf Adam is die produksie van die mens na sy soort, net siel en liggaam. Daarom kan Paulus sê, almal het gesondig en het ontbreek hulle die heerlikheid van God. Heerlikheid van God is gees. Nee, want God is heerlikheid en God is gees. En as daar nie gees in die mens is nie, dan is daar nie heerlikheid nie. Nee. OK. Maar God het 'n oplossing. Johannes 1:14. Dink ons almal ken dit redelik goed, maar ek lees dit vir ons. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou. Hoekom het hy heerlikheid gehad? Want hy het gees gehad. 'n Heerlikheid soos van die enige gebore wat van die Vader kom, vol genade en waarheid. Paulus praat van die eerste Adam, dis Adam waaroor ons nou die hele tyd gepraat het, en hy praat van die laaste Adam. Nee? Party mense quote dit partykeer verkeerd en sê die tweede Adam. As daar 'n tweede een is, dan is daar ook 'n derde en 'n vierde en 'n vyfde. Dis die laaste Adam. En die laaste Adam, interessant, Jesus. 1 Korintiërs 15 vers 45. Ek hoop nie julle gee om as ons so deur die Bybel werk nie. 1 Korintiërs 15 vers 45. So is daar ook geskrywe, die eerste mens Adam het 'n lewende siel geword. Die laaste Adam 'n lewemakende gees. Nie 'n lewende gees nie, lewemakende gees. Met ander woorde, 'n skepping wat in staat is om gees op te wek. Lewemakende gees. Dis mos logies as 'n ou kyk na lewemakend. Wat beteken moet daar iets dood wees? Nee. So die mens het 'n dooie gees wat opgewek moet word, wat daar moet lewe kom. En Jesus Christus is spesifiek die lewemakende gees, sodat die mens herstel kan word weer volkome, gees, siel en liggaam. Maria, Jesus se ma, gee liggaam. Die Heilige Gees kom oor haar. En God gee die Gees. En weer kan die mens 'n lewende siel geword, of 'n lewende siel genoem word, soos met Adam, toe die asem van God in hom geblaas is. Gebeur dit met Jesus? Nee, maak dit vir julle sin? OK, kom ons gaan aan. Ek het nou gesê, God werk met die saad beginsel.
Hierso was die storie nou verby, die keuse is gemaak. God, na die keuse sê hy, maak hy 'n belofte aan die mens. Hy spreek 'n vloek uit. Nee. Hy spreek 'n vloek uit, kan julle onthou die ding van, jy sal met moeite, sal jy kinders baar en die aarde sal dorings en distels en ons weet hoe dit voel om bloed te sweet om brood op die tafel te sit en daai goetertjies, né? God spreek 'n vloek uit. Maar hy maak ook 'n belofte. Hy sê, ek sal 'n saad gee en daar sal vyandskap wees tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel. Hy praat nou met die slang. Duisternis, Satan. Hy sal jou die kop vermorsel, maar jy sal hom in die hakskeen byt. Hakskeen. As jou voete op die grond is, in die stof, dan kan Satan jou byt. If you fly like an eagle, arend Christen, dan kan Satan nie naby jou kom nie. Moenie in die stof wees nie. Moenie rondploeter in die modder nie. Jy het geeskapasiteit om te sweef. OK. Maar kom ons lees dit. Genesis 3. Vers 15. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Daai saad is het ons in ons, dis nou weer ietsie wat nou bietjie skeef geloop het met die vertaling. Oorspronklik is 'n hoofletter S vir saad. Jou saad en haar saad, hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Daai saad waarvan God daar 'n belofte gemaak het. Wie het duisternis se kop verbrysel? So wie is die saad waarvan God hier praat? Jesus. Hierso sê God al en maak hy 'n belofte aan die mens. Die vrou waarvan hier gepraat word, is nie Eva nie, is Maria. OK. Gedag ek noem dit net. Romeine 3 vers 23. Ons kom nou by die gedeelte wat nou eintlik vir ons almal baie belangrik is. Om te verstaan wat die ingryping van God beteken vir ons. Ons het nou net so 'n bietjie daaroor gepraat, maar ek wil dit net bevestig. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Nie die een mens wat na Adam gebore is, het heerlikheid gehad nie. Elke liewe mens moet die pad stap om heerlikheid te ontvang. Heerlikheid is eintlik geestelike vermoëns. Geestelike vermoëns wat jou in staat stel om in beheer van jou siel te wees, sodat jou liggaam 'n instrument van geregtigheid kan wees. Want as jy die heerlikheid van God in jou het, is jou gees in staat om beheer te hê oor jou siel, en jou siel beveel en bevel, of het bevel oor jou liggaam, wat veroorsaak dat jy 'n instrument van geregtigheid kan wees. Dan sal jou liggaam nie doen wat hy nie moet doen nie. Galasiërs 3:13. OK, ons beweeg nou uiteindelik aan. Christus
het ons losgekoop van die vloek. Van die wet deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Wat sy hout praat ons van? Die kruis. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet deur vir ons 'n vloek te word. Waarvan praat ons? Die vloek. Wat 'n vloek praat ons van? Die vloek wat God uitgespreek het oor die mens. Ons moet die ding snap. God, almagtige God, alwetende God. As hy iets sê, dan kan hy dit nie terugtrek nie. Dis nie soos ek en jy wat iets sê, ag nee, ek het dit nie bedoel nie. As dit met in God as dit die geval met God was, dan was dit chaos. So as God praat, dan dit wat hy praat is waarheid. Hy kan nie dit hy is nie iets anderster as waarheid nie. Hy kan ook nie iets anderster sê wat nie lewe is nie, want hy is lewe. Hy is liefde. So as hy 'n vloek uitspreek, die gevolge van die waarskuwing wat hy gegee het, dan kan hy nie nou omdraai en sê, okay, sorry nie, ek het 'n fout gemaak. God kan nie foute maak. So die enigste manier wat God daai vloek kon terugtrek is om homself dood te maak. Hy moes homself offer in die vorm van Christus. En Christus het daai vloek op hom gevat, sodat ek en jy kan lewe. Nee? Dis crazy, as jy so daaraan dink. Dis hoe lief God ons het. Nee? Jy kan so gelukkig wees, dat God jou in gedagte het, waar jy vandag is, en wat jou situasie ook al is, maak nie saak nie, God het 'n plan vir jou. Okay. Tweedens, hy het vir ons die vloek geword, maar die storie stop nie daar nie. Dit moet nou die moeite werd word wat hy gedoen het. Nee. En dis belangrik vir ons as mens om te sien wat hy gedoen het, sodat ons besef wat die implikasie is en wat dit vir ons behoort te beteken. Nou staan ons weer voor 'n keuse. Jy is klaar siel en liggaam. Nou jy kan besluit om aan te hou regeer siel en liggaam, of jy kan die boom van die lewe kies. So, ons kan nie vir Adam kwaadlik neem as ons nie die boom van die lewe kies nie. En elke mens het weer daai keuse. Van ons, ek het bietjie laat my keuse gemaak. Ek het eers groener weivelde in die wêreld gesoek, maar agtergekom, dit is toe nou nie so groen, dit is eintlik maar die baie mis aan daai kant, maar die gras so laat groen lyk. Okay. So, ons almal kom weer voor daai keuse, okay. Johannes 3 vers 6. Ek wil maar net bevestig wat ek eintlik nou al reeds gesê het. Wat uit die vlees gebore is vlees, en wat uit die gees gebore is gees. So, ons kom maar net terug by die saadbeginsel, dat
Dis net gees wat gees kan voortbring en net vlees wat vlees kan voortbring. So ons het Jesus Christus lewemakende gees nodig om ons gees te herstel sodat ons kan funksioneer soos wat God ons bedoel het om te laat of te kan funksioneer. So wat gebeur eintlik? As jy daai keuse maak en daar vind weergeboorte plaas, die Heilige Gees kom en waai oor jou, God blaas sy asem oor jou, is maar dieselfde ding. Wanneer weergeboorte plaasvind, is dit niks anderster as die asems van God wat in jou ingeblaas word, presies dieselfde as wat met ekskuus, wat met Adam gebeur het. Nee. So hierdie hele ding van Christus wat gesterf het aan die kruis om 'n vloek te wees sodat ek en jy 'n geleentheid kan kry om herstel te word, het te maak om ons terug te vat na voor die keuse. Dis al wat dit is. Dis 'n reversal. Nee? Maar van die keuse van Adam af tot en met die kruisiging van Christus, paar duisend jaar wat verloop het God vir die mens gewys, jy kan nie sonder my nie, en ek vat jou nou terug na Eden toe. Okay. Maar ons almal weet, hierdie is nie nou Eden nie, nee. Dis 'n bietjie moeiliker. So wat gaan nou aan hierso? Of ek is nou besig om nonsens te praat, of daar's iets anders aan die gang. Okay. Ja, daar is iets anders aan die gang. Alhoewel die mens, nadat jy nou die keuse gemaak het om Christus te aanvaar, na Christus bestaan daar nie 'n uitverkore volk nie. Die uitverkore volk, God maak 'n aanbod, ek kan dit bewys, God maak 'n aanbod, hy wil die hele wêreld met hom versoen. Julle is julle, dis nie 'n gedeelte nie, dis julle is julle, dit is soos alles is alles. Die versoening is 'n offer wat gemaak word. Die persoon wat dit vat, is die uitverkore een. Dis die mens wat die besluit maak of hy uitverkore wil wees of nie. Nie God nie. Johannes 12 vers 24. Hoeveel tyd het ek? Jan? Hoeveel tyd het ek? Ek gaan nou klaar maak, beloof. Ek kan gelukkig myne nog terugtrek. Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, weer by saad, né? Bly dit alleen, maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Van watter saad en watse koringkorrel praat ons? Jesus. As hy nie sterf nie, bly dit alleen, maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Julle is die vrug van die korrel wat in die grond geval en gesterf het, aan die kruis. Sodat God weer 'n volk kan hê.
1 Johannes 2 vers 2. En daardie koringkorrel is 'n versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Ek het nou gesê koringkorrel, maar daar staan nou nie koringkorrel nie, daar staan hy, maar dit is dieselfde ding. Okay. Nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Right. Dit sluit ons in. Johannes 1, 12 tot 14. 12 en 13. Johannes 1, 12 en 13. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word en aan hulle wat in sy naam glo. Wat nie uit bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Lewemakende Gees. Onthou dit, God is Gees. As jy uit God gebore is dit jou gees wat gebore word. Die weergeboorte. Nee. Nou oké, waartoe gaan ons dan nou? Ons het nou gesê, nou onthou ek waar ek was. Ons het gepraat van, ons is nie in Eden nie. Jy sien, toe die vloek gebeur het, was dit nie net Adam en Eva wat sy gees gesterf het of dormant geraak, maak nie saak wat jy dit noem nie. Die punt is, die geesvermoëns of kapasiteit was nie meer daar nie. Maar God se vloek het ingesluit die aarde, uit die aarde, die skepping, dit wat hy was ook vervloek, dorings en distels, onthou, en met moeite en al daai goeters. So met die weergeboorte beteken dit nie dat die aarde is nou ook verlos nie. Okay, so ons sit met 'n probleem. So dis wat jou doel is. Romeine 8. Paulus praat en hy sê hierso vir die ouens. Hy sê kom ons praat 'n bietjie oor hoekom Jesus gekruisig is. En wat is die einddoel van God se plan? Want dis vir my so 'n bietjie van 'n antiklimaks as ek nou moet nou lewe op aarde en nou gaan ek dood en nou gaan ek as ek lekker is, gaan ek hemel toe. Jy weet, daai tipe van goed. Daar moet vir my iets groter wees. God is baie meer kreatief as dit. Jy weet. Ja. So die aarde sit nog met 'n probleem. Paulus praat van die skepping wag met reikhalsende verlange na die openbaarmaking van die seuns van God. Hoekom? Want die skepping is soos wag met inspanning om verlos te word van die verganklikheid. Die verganklikheid was deel van God se vloek. Maar God wil dit nie reverse nie. Hy wil ook nie gehad het Jesus moet dit reverse nie. Hy wil hê julle moet dit doen. God wil die familie van God betrokke hê en dit moet 'n gemeenskaplike, korporatiewe bruid van Christus wees
wat die skepping uiteindelik gaan bevry. Dit is jou doel. En hierdie proses waarna jy nou besig is, die herstel van jou siel, is om jou daar te kry. Nou hierdie herstel van die siel is nie altyd so lekker nie. Yster slyp yster. Partykeer skaaf ons so 'n bietjie aan mekaar. Maar dis alles net 'n proses. Curveballs, dinge wat gebeur in die lewe met jou, krisisse. Dis goedes wat jou leer om by oorwinning uit te kom. Dis 'n leerskool, die herstel van die siel vat jou na. Nou ons kan nog dieper ingaan oor die openbaarmaking van die seuns van God. Seuns, verwys nie na geslag nie. Dis seuns, mans en vrouens, seuns en dogters. Seuns, die Griekse woord is hoios. Hoios beteken volwasse. So dit beteken net die openbaarmaking van die volwasse familie van God. Male and female. Okay. Romeine 8 vers 17. Ek begin daarso. En as ons kinders is, dan ook erfgename, familie van God. Want God is gees, ons is ook nou gees nadat ons die keuse gemaak het. En mede-erfgename van Christus, as ons naamlik saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Die lyding waardeur ons nou gaan, is net om ook saam met hom verheerlik te word. Right. Vers 19. Want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Daai is eintlik hoios, seuns van God, wat beteken volwasse. Want die skepping is aan die nietighede onderworpe. Nie gewillig nie, maar ter wille van hom wat dit onderwerp het. Onthou julle, ons het gepraat van God wat aan hom wat dit onderwerp het. So die skepping is aan die nietighede onderworpe, nie gewillig nie, maar ter wille van hom. Die verganklikheid van die skepping is nog steeds daar. Dit is die openbaarmaking van die volwasse familie van God, waarvoor die skepping wag, in die hoop dat die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny van verganklikheid tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God. Daar's jou doel. Dis hoekom God jou gekies het. Nou gee dit nie 'n bietjie meer meaning to life, as ek dit so kan sê nie. Jy is nie net sommer maar net hier nie. Jy is eintlik belangrik. Die rede hoekom God Christus aan die kruis laat sterf het, was sodat ek en jy op 'n stadium God se tyd, by the way, dit is the second coming of Christ is the revelation of the sons of God. That's the second coming.
and then the earth will be freed. Okay. Nou goed. Niemand behalwe Jesus Christus was al royals nie. Jesus Christus was vir ons 'n bewys van hoe Adam gelyk het voor hy sy keuse gemaak het. Maak dit sin? Eerste Adam, laaste Adam. Jesus Christus is vir ons 'n bewys van wat God en waartoe God elke een van ons wil vat. Fluit, my storie is uit. Baie dankie. Dit was lekker.